Verdien jy om gesond te wees? Deel 9. Hier is 5 goed wat jy kan doen om jou gesondheid te verdien in aanhalingstekens. Nommer 1, eet reg. Nommer 2, wees beweeglik. Nommer 3, bly positief en bly doen wat jou in die eerste plek suksesvol gemaak het. Wees konsekwent en konstant. Vierdens, kry genoeg slaap. En vyftens, elimineer toksines. Alkohol, tabakrook, vaping en enige substans wat vir jou negatief kan beïnvloed. Daarby kan ons insluit al die goed soos suiker, verfynde kos, hoë koolhidrate, saadolie en selfs chemiese middels wat in kos gevind word. En jy kan ook planttoksines daarby insluit wat 'n negatiewe effek op jou kan hê. As jy hierdie 5 goed doen, dan verdien jy om gesond te wees. Natuurlik is daar dinge buite ons beheer, maar jy kan doen wat jy kan beheer. En jy het beheer oor hierdie 5 goed. WhatsApp my, Carnivore Keto voor coaching. Ons het Mindset 33 vanaand op Google Meet. Jy kan my op jou WhatsApp hê en jy kry resepte, accountability partner en my. Ons doen ook die hoë bloeddruk bootcamp oor 3 naweke van nou af. 2 naweke van nou af is die spierbou bootcamp met Mindset Recap 8. Die woensdagse gedeelte is die spierbou, maar hierdie naweek doen ons die metabolisme bootcamp. WhatsApp my.